Hierdie groen wat ons nou opstaan, dis die groen wat kos gedamp word. Dis vir ons mense wat hier bly op die plaas om hier te kos karrel. Vir die kos om vir die dag te lewe of vir die twee dae, drie dae van die week. Maar dis elke dag se gebeurtenis van die lewe wat ons mense moet kos karrel, wat varke aanvriet of wat vir varke bedoel is, wat hulle moet kos karrel hierso. Dit is wat die groen is, die hoop wat hulle hier sien, hy is die groen. Varkos van varke, wat ons mense moet eet. En hulle is nou ook al besig om die kos te maak vir hulle, wat hulle nou kos kar hulle die, wat hulle nou gaat eet, soos in die oomblik. Dit is wat die groen bedoel, wat hulle hier opstaan. Die eerste ding, ek voel nie tevrede nie, dat hulle moet hier kos kar hulle. Op rede van wat? Een kind, om die ding te eet, hy kan vir dag doodgaan. Nie morgen nie, vir dag doodgaan. Want het is onbewust van wat ze even op te halen. Nou vat ze dat vir jou kind, ze gaan maak het op rede, daar is niks bij jou huisje. So jy het hier aan een optie om die kost te kwaal al vir hy kind. Verstaan? So nou die is in die mense myn al hier wat ons is. Om te kan, hulle het hier aan een optie nie. Hulle werk hier. Hulle moet skar over bottels om het in te gee bij skrip hier. Hy maak het vir die dag vol, hy bottels, dat hy nog nie sy tiener aan nie. So het gaat vir hom bitter uitwek om my hier te kon skar, zodat hy kan lewe en hy kind kan lewe. Die is hoe ek voel, het is hier recht dat ons mense moet so lewe. En het is hier net vandag nie, as vir een tydperk al, sinds hulle hier op die grond is, lewe hulle so. En het word hier geopenbaar. Laas jaar, hy was voor September maand, het hier kampioen gekom, waar daar mense vir ons gesê het, ons moet hier kon optrek, want ons moet spuis maak vir die project wat gaan gebeur so. Die met ons het saamgestem, hy was in September maand, wat ons begin intrek in die mense. Met die voort jy kan intrek, hier moet hulle eerste plek van jou gedemolie sit. En nadat het hulle gesê, as dra ons hier in is, en dan na 2 maanden se tyd, sal hulle beginne met weerkreatie en opportunities vir die mense, waar ons bly nou amper 8 maanden, het nog niks gebeur. Daar is hoe ons gekom het op die stuk grond. Die, die lewe wat ons nou sal vat, hier is een konsentrasiekamp. Die is hier, ons is in die tronk, en die is niemand. Weet van ons hier. Hier kom mense hier as hulle weet nie as die plek bestaan nie. So ons voel hier, ons bly in 'n ander land. Ons is nie deel van Suid-Afrika nie, want ons is weggegooi.